Viroggend die 9de Mei, Vrydagoggend, en die laaste prentjie wat Lukas vir ons van Maria teken is dat sy ook 'n ma was. Wanneer Lukas van die geboorte van Jesus vertel, is al sy aandag by Jesus omdat hy die hooffiguur is, maar later, nadat die skaapwagters weg is, vertel hy vir ons dat Maria verwonderd was oor alles wat gebeur het, soos 'n ma maar kan en net 'n ma kan. Dit onthou en nog baie daaroor nagedink het. Tipies 'n ma. En seker ook baie daaroor gewonder het, né? Wat 'n wonderlike beeld skep hy nie hier nie. Lukas wys vir ons die moeilike kant van Maria se ma wees. Simeon voorspel dat dit wat met Jesus gaan gebeur vir haar bitter moeilik sal wees. Hy sê dit sal vir haar voel asof 'n swaard deur haar siel gesteek word. Ook later toe Jesus by die tempel agterbly en sy ouers hom eers na 'n lang gesoek gekry het, is dit Maria wat tipies ma vir hom sê: "Kyk, ek en jou vader het met angs na jou gesoek." Maria was nie net 'n goeie disipel nie, sy was nie net ook 'n profeet nie. Sy was ook 'n goeie ma. Sy het omgegee. Sy het oor dit wat met haar en haar gesin en met haar kind gebeur nagedink. Sy was ook bereid om sou haar kinders swaar beleef, nie weg te hardloop nie, maar by hulle te staan. En sy is altyd besorgd en altyd angstig oor die welwese van haar kinders. Maar nie so dat dit op die einde van die dag lyk en blyk dat sy ongelowig is nie. Nee, besorgd, bekommerd, sodat haar kinders, haar man, haar gesin in die wil van God sal lewe. Liewe ma's, oumas, aspirant, jong dames, op pad om ook, sou die Here dit vir jou gun, 'n moeder te wees. Ons as gemeente bid ook dan so op die vooraand van Moedersdag vir elkeen van julle. Mag julle, net soos Maria, die moeder van Jesus, opreg 'n goeie ma wees. 'n Ma wat besorgd is, maar oor geestelike dinge in die eerste plek en nie materiële dinge nie. Mag julle ook alles nadink en bedink wat gebeur met julle kinders en julle gesinne en julle mans, en mag julle in gebed hulle steeds voor die Here se troon bring. En mag julle ook verwonderd wees oor die wonderwerk van moederskap en verwonderd wees dat die Here julle vertrou om ook kinders in die wêreld te bring en 'n impak op hulle te hê en hulle lewens verander. Ons bid dit as gemeente vir julle. Mag die Gees julle hier en naby wees. In Jesus se naam sê ons dankie vir moeders, vir mammas en vir oumas. Julle is vir ons kosbaar. Amen.